Goeiedag vriende, dankie dat jy hierdie week so denkings luister en inskakel. Ons is by dag 5 van ons denkings en ek wil iets van 'n Griekse mitologie gebruik waarin ek wil sê kom ons hou aan God se hande vas. Hulle vertel die verhaal van Helios se seun Phaeton. Helios was die songod en hy het met 'n vuurwa het hy deur die hemel beweeg. Die vuurwa se leisels was altyd in sy hand as God. En nou sy seun Phaeton sê en hy pleit en hy praat die hele tyd by sy pa en hy sê vir hom: "Maar gee vir my ook hierdie vuurwa se leisels." En na tyd gee Helios maar toe. En ons lees dat hy klim in die vuurwa en daar kan hy nie die wa beheer nie. En hy is besig om op die aarde af te stort en hy is besig om met hierdie vuurwa op die aarde af te jaag en die aarde te vernietig en Zeus die hoofgod gooi 'n vuurbal na hom toe en hy vernietig vir Phaeton sodat die aarde behoue kan bly. Nou vriende, wat wil ek deur hierdie gedeelte vir ons sê? Wat wil die mitologie vir ons sê? Wil vir ons sê wat is die einde van 'n mens se lewe? Is noodlot die einde? Nee. Hoopvolle mense is mense wat leef met sekerheid, met 'n bepaalde toekomsverwagting. En die toekomsverwagting waarin ek en jy leef, ten spyte van 7 Oktober en hoe die wêreld verander het, is om met 'n toekomsverwagting te leef dat die leisels van hierdie wêreld is in God se hand. Maar in dieselfde asem sê ons as gelowiges, God gee vir ons krag en verstand. God gee vir ons onderskeidingsvermoë sodat ons die wil van God in hierdie lewe kan onderskei. En wat is hierdie onderskeidingsvermoë? Dit is dat ons ontdek dat Christus is die Here. Christus is ons God. Christus is die redder. Christus is die verlosser. Ons ontdek in hierdie lewe dat God juis deur sy gebod, die gebod van ons moet God alleen dien en ons naaste lief hê soos onsself, dat dit die leisels is wat in ons hande moet wees waarin ons keuses in hierdie lewe moet uitoefen. Die kruis en die opstanding wil vir ons juist die nuwe boodskap bring. Die boodskap dat daar hoop is, dat die toekoms God se toekoms is. Jesus het sy hand in sy Vader se hand gesit. Ek en jy kan vir hierdie lewe ons hand of ons hande in ons Vader se hand sit met die sekerheid in die wete. Ons stuur nie op 'n noodlot in 'n vernietiging af nie, want juist dat God se strale van Malagi, strale van redding en verlossing en hoop en nuwe begin. Amen.